Hartlike goeiemôre, liewe vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by 5 minute uit die woord waar ek en jy weer eens vanmôre kan stil word rondom die Here se woord om te luister na sy wil vir ons lewens. Kom ons gaan vanmôre saam lees uit die woord van die Here 1 Johannes 1 vers 5, vers 8 en vers 9. God is lig en daar is geen duisternis in hom nie. As ons sê dat ons nie sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sonde te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Sonde, liewe broeders en susters, is deel van hierdie wêreld en van alles wat ons elke dag beleef en ervaar in ons lewe. Sonde is iets waarmee ons moet saamleef. Dit is hoekom die wêreld so stukkend is en hoekom die wêreld so onderste bo en deurmekaar is. Die Here se woord leer vermore vir ons dat God lig is en geen duisternis is in hom nie. En daarom, as ek en jy kinders van die lewende God is, kan ons nooit sonde deel van ons lewe maak nie. Ons moet stry teen sonde. Nou ons weet almal dat dit baie moeilik is en dat ons in sonde ontvang en gebore is, leer die Here se woord vir ons. En daarom moet ons iets met ons sonde doen. Want sonde is iets wat deel is van ons lewens en wat ons vasketting aan hierdie aardse bestaan en iemand wat vol sonde is, sal nooit die koninkryk van God kan binnegaan nie. Ons moet vrygespreek word daarvan. Want sonde is deel van die duisternis. En omdat God lig is, kan duisternis nie deel van hom wees nie. En sy lig bestry die duisternis. Nou sê die Here se woord vir môre vir ons dat as ons sê dat ons geen sonde het nie, dan mislei ons onsself. Paulus skryf ook daarin Romeine hoofstuk 3 dat almal gesondig het. Daar is ook nie iets soos groot sondetjies of klein sondetjies nie. Sonde is sonde. En die Here haat sonde. Nou wat moet ek en jy doen as kinders van die lewende God en wat in Jesus Christus glo met sonde in ons lewe? Die Here se woord leer virmore vir ons dat ons daardie sonde moet in die eerste plek erken en in die tweede plek moet ons dit bely voor God. Ons moet hom vergifnis gaan vra. Ons moet vra dat die Here dit vir ons sal vergeef uit genade en dat hy ons sal skoon was deur die bloed van Jesus Christus. En dan leer God se woord vir ons sal ons vergifnis vir ons sonde ontvang. Nou kom ons bely vandag ons sonde voor die Here, ons erken dit voor die Here, ons is jammer oor sonde, maar kom laat daar 'n begeerte in ons hart ook sal wees om reg te lewe, in die lig van God te lewe en elke dag gehoorsaam aan die Here te wees. Mag die Here vandag ons harte raak sien wanneer ons in opregtheid ons sonde voor hom bely. En kom ons vra hom om ons skoon te was deur die bloed van Jesus en ons elke dag deur sy woord en gees te lei sodat ons lewens God sal verheerlik. Kom ons bid saam. Here baie dankie dat ons vanmôre in aanbidding voor U kan buig in 'n nuwe dag. Ons eer U en ons prys U en ons lof U as ons koning en Here. Dankie dat Jesus Christus aarde toe gekom het vir sondaar mense om te kom deel met ons sonde. Ons kom bely al ons sonde vandag voor U. Vergewe ons, Here. Was ons skoon. Heilig ons, maar help ons om ook te stry teen sonde en om in die lig van God elke dag te lewe. In Jesus Christus se naam bid ons dit. Amen. Baie dankie vriende. 'n Geseënde dag vir julle.